Op 'n donderdag weet ons nou al teen die tyd dat ons gaan films gesels so met 'n tong wat nie altyd wil saamwerk nie, want dit is die einde van die week, maar gelukkig kan jou tong nou ook rus en jou oë kan die werk doen, want ek gesels met Dr. Chris Broodryk en ons gaan films gesels. Baie welkom. Môre, Hendrie. So as ons kyk na hierdie jaar, Chris, dit was nie noodwendig 'n lekker jaar vir baie mense gewees nie, maar vir baie mense was dit, want uiteindelik het hulle die tyd gehad om te kan kyk na hulle Netflix en al daai dinge, maar daar was nie noodwendig so baie films soos wat ons gewoond is nie. Mense was nie teaters toe gewees nie, maar daar is daarom ook 'n lys wat ons kan saamstel van films wat uitgestaan het wat dalk die moeite werd is om te kyk oor hierdie Desember as jy nog nie het nie. Kom ons spring weg met The Five Bloods wat dan natuurlik ook op Netflix is. Ja, sien, dit is nog die ding nie. Ons begin met The Five Bloods en ek weet nou al klaar aan die ander kant van die kamera is daar mense wat sê maar wat van iets soos Tenet van Christopher Nolan. Ja. En dit is die tipe ding wat uitgekom het en die mense kon dit nie noodwendig gaan sien het nie vanweë allerlei beperkings, maar nietemin is daar iets soos Netflix. Een van hulle oorspronklike rolprente van die jaar is The Five Bloods deur Spike Lee. Ja. Ek voorsien dat wanneer die Oscar benoemings bekend gemaak word vroeg in 2021, dan gaan The Five Bloods nogal hoog in baie van hierdie kategorieë wees. Ja. Ek het ook vroeër gesê The Five Bloods is 'n baie gewelddadige film, dis heel brutaal, maar dit is 'n baie belangrike verhaal wat fokus op die sogenaamde swart ervaring of swart belewenis van die Vietnamoorlog. So die geweld is wat 'n mens kan verwag, maar wat 'n mens bybly is die diepe karakterwerk wat Lee regkry met sy spelers. Onder andere Delroy Lindo in die hoofrol. Fantasties, ek hoop regtig dat daar die beste akteur benoeming vir hom gaan kom. En dan Chadwick Boseman, ook in 'n belangrike rol daarso. En ek dink ook van die kwessies wat aangespreek word, baie van daai kwessies wat weer teruggetrek word en wat amper wil ek sê relevant raak, wat aangespreek word, soos wat jy sê nie noodwendig vir sensitiewe kykers nie, maar dit is ook nodig dat hierdie van goed jy weet gebeur. Ek dink wat weer eens uitstaan in so 'n tipe geval is die feit dat dis 'n Netflix en dit maak dit eintlik lekker om te sien. Ons almal was amper gedwing om oor te gaan na 'n meer aanlyn tipe platform en ewe skielik kry mens ook geleentheid vir hierdie tipe van film om dan ook vlam te vat. Presies, en as dit dan 'n bietjie te veel raak, want The Five Bloods is om net oor die 2.5 ure lank, as ek reg onthou. So as jy op 'n stadium net wil bene rek en net 'n bietjie van die skerme wil wegtreë, dan kan jy dit ook doen. Dis ook nie iets wat jy op jou foon moet kyk nie, asseblief. Maak seker jy kyk The Five Bloods ten minste deur die Netflix toepassing op jou televisie stel of op 'n groter skerm. En dis waar wat jy sê van relevantie. En Spike Lee is iemand wat eksplisiet enige fliek wat hy doen koppel en wat op die oomblik in veral in Amerika gang is en waar daar groot rassespanning nog steeds in Amerika is, is dit ook iets wat hy eksplisiet en duidelik toelig in The Five Bloods. Al speel die nou af in die hede, maar ook in die verlede van Vietnam. As die mense oorbeweeg en ons kyk na iets op DSTV, iets soos 1917, ek meen as jy dalk iemand is wat hou van geskiedenis of jy dan natuurlik van oorlogfilms of so, dan is hierdie dan ook ideaal. Ja. Ek het met twee rolprente wat nou oorbly vir vanoggend, het ek nou nogal gedink, en daar's miskien 'n fliek wat ons nodig het om te sien, en daar's 'n fliek wat ons wil sien. Die fliek wat ons wil sien is 1917, die oorlogsdrama, want dit is die fliek wat vir jou wys, kyk net waartoe gaan hierdie mense, spesifiek dan nou twee hoofkarakters. Kyk waartoe gaan hulle en meet hulle ervaring teen die einde van die rolprent. Ja. So dit is waar hulle begin en kyk net waar daai ontwikkeling, kyk waar eindig hulle op en die rolprent is baie goed gedoen. Regisseur Sam Mendes het dit so bepaal dat die hele fliek speel asof dit in 'n enkele skoot opgeneem is. Dis net een vloeiende aksie. So teen die tyd wat hierdie 2 ure speeltyd verby is, is jy nie uitgeput nie. Dit voel omtrent asof jy sweef, want jy het iets so wonderlik gesien. Dit is 'n inspirasie. So dit is die ding wat ons graag wil kyk. Die ander rolprent, Bong Joon-ho se Parasite, is een wat ons moet kyk. Ja. So as ons nou dit amper so wil doen, is jy kyk dalk die eerste Five Bloods, wat is 'n bietjie laat rol, en dan kyk jy Parasite, wat 'n baie slim riller / satire is. Goed geskryf. En goed, baie goed geskryf, natuurlik baie Oscars gewen ook vroeër vanjaar. En dan doen jy 1917, wat wonderlik is van Parasite, is dat dit so 'n gesprekspunt ook geword het. As jy kyk op sosiale media, die baie interessante titel en die klasse tema waaroor die rolprent Parasite dan handel, laat mense dan ook sê, maar wie was die parasiete nou eintlik gewees? En dan is daar mense wat sê in die konteks van die rolprent, dit was die arme gesin wat die parasiete was. En as dit jou interpretasie is, het jy heeltemal 'n ander fliek gekyk as baie ander mense met Parasite. Dit sê vir ons die parasiet in hierdie geval was dan nou ook die
die ryk gesin gewees wat 'n sekere uitbuiting uitgeoefen het. Meer kan 'n mens nie sê oor Parasite nie, behalwe om te sê dis briljant. As jy nog nie hierdie Oscar bekroonde fliek gesien het nie, dis een van die jaar se bestes, moontlik die beste film wat ek dan nou teen 31 Desember sal kan sê. Ek het deur die loop van hierdie uitdagende jaar gekyk het. Ja. Chris, is altyd lekker om met jou te gesels. Ek dink jou passie loop oor. Dankie. En jy maak dit regtig vir mens makliker om te kies wat moet ek kyk en wat moet ek nie kyk nie. So ja, ek sien uit daarna om weer binnekort met jou te kan gesels. Dankie, tot volgende keer. So gesels Dr. Chris Broederyk van die Universiteit van Pretoria. So daar het jy dit, The Five Bloods, Parasite en dan ook 1917. Drie van die opsies wat jy definitief iewers hierdie Desember moet inwerk. Kom ons gaan groen.